Goeiemôre. Dis tyd vir twak. Ja, ons het twak nodig. Twak is klaar, want ons het die geld gehad gister om twak te kry nie. So ja, op daai interessante noot, het ek my bed opmaak, in die kar klim, twak gaan kry en petrol ingooi, want ons die petrol in die kar nie. Ja, daar is nie twak in die huis nie. So ja, dis 'n probleem. Maar op daai interessante noot nie. Goeie. Môre, gaan met jou, met my gaan dit sommer baie lekker. Nee, nog nie lekker nie, want ek het nog nie my morning sigaret gehad nie, so asseblief. Gee my 'n paar minute. Ja, rarig. So, bed maak up next. Rarig, maar goeie. Môre. Ja, wat skerp. Vrou besig om brils skoon te maak. Ek is hier, goudtandige borsel, jy weet. Ja, ek moet hier geskeer nie, want ek is nie lus nie, so eenvoudig soos dit. Die punt is, dis lekker, geniet dit, die lewe is lekker, kyk ons vlogs, hulle rock. Die ander punt is, sien julle, bikkie, later. Service, please refuel, ei. Ja, gooi petrol in, asseblief, ek het die petrol nie. Time lapse check, vrou, waar te gaan ons? Ons moet gaan petrol ingooi en iets anders te doen. Ons moet gaan petrol ingooi en gaan twak koop. Rarig, so, check it out. Voor die weg gaan. Service in, 1900 kilos. Maar as ons sê vir jou, het gaan nie goed nie. Dan gaan het mos hier in en daar uit. In die een oor en in die ander oor. So, baie interessante noot. Roadtripping up next. Service in Haas Petrol, cool. As a time lapse, check. Daar's twak. Ja, daar's petrol in die kar, daar's twak in die huis. Nou is ons reg vir die dag. Nou, interessante noot, ek sien julle binne die huis. Nou. Wil jy inkom? Ja, ek wil inkom. Njom. Vlog content se gat. Die punt is, waar is die twak? Ek het 'n sigaret nodig. Die ander punt is, ons is honger. Maar seriously. Lig, kom aan. Anders jy. Hy's amper aan. Baie interessante noot. Ons het kos nodig. So, kos, timelapse, up, next. Boggery kos. Eerste, 'n twakkie. So nou is dit kos, timelapse, up, next. Dis tyd vir holbrand eiers, of soos my vrou gesê, dis tyd vir my mooi eiers. Kom ons kyk. Tadaam, joodlik mooi. Eier, banana, chutney. Eier, banana, chutney. Ja, lekker. O, ons eet lekker. Ja, en met koeldrank. O, lekker. Ja, dis lekker kos, sien jy? Dis lekker kos, ja. Baie interessante noot, geniet jou eiers. Ja, nie met hulle speel, nie eet hulle, ok? Daai noot, kos, timelapse, up, next. Maar dis hier die punt nie, weet jy, het gaan nie goed nie. Wanneer die olie amper klaar is, nee, wanneer die, jy kan sien, aardappels, nie is die aardappels, wanneer die eiers amper klaar is, wanneer die hondekos amper klaar is, sien jy, hy kry minder as gewoonlik, sien jy, ja, shame, die arme hond,
En kom eens kyk in die kas. Ja, daar is nog aardappels, ons is nog geraai. Maar daar is leeg. Dis die hele punt, oké? Okay? Wanneer die ijskas... Ok, hy is omtrent beroerd, jy weet, omtrent beroerd. Dis die punt. So, as ek vir jou sê, dit gaan nie goed nie, moenie laat dit by die een oor ingaan nie, en by die ander oor uitkom nie, dit gaan rarig nie goed nie. Maar ek smile, want ek is gelukkig, man. Die lewe sal het geniet het, net soos hierdie breakfast vanoggend. Jo, was lekker. Toe interessant en wat sien julle in die kar. Alweer terug in die kar. Alweer time lapse. Jy lekker geëet? Ek lekker geëet, nou is ek reg vir die dag. Alles is... Okay. Ek het lekker gebol. Ek het lekker geskeer. Ek het lekker geëet. Alles is lekker, dis jy punt, maar goeie nommer 2. So nou en dan is altyd reg en dan sien jy krag en energie. En by the way, happy birthday meneer John Olivier. Ja, rarig. Op die interessante noot, nee, moet net een nommer 2 gaan vat, want net toe sit jy op nommer 1. Food for thought. So ja, pikkie. Road tripping. Next. Dude, we gaan het, wil je niet komen hallo sê nie? Is jy kwaad vir ons? Ja, oh, krap my. Oh, onder die kop. Oh, slikker. Oh, die gil in slaap. Hy is weer vast in die slaap. Ja. Kom, kry lewe. Kom eens. Ja, dis beter, man. Dat hy nou lewe. Ja. Skrat. Ja. Oh, krap. Oké. Daar is. Hallo, mijn bobo. Oh. Hallo. Het is die kind van die huis. Welkom terug bij die vlog. Ik zie jullie nou dat ik net hoes en klaar krijg. 1, 2, 3. Daar is hy. Wat het ons gekoop? Bikkie hondekos, want die hond krijg altijd eerste kos. Onthou dit. Tomaties. En met Woolies se oulike app het ons R3 afgekry. Quite cool. En elke man moet daarom 'n bietjie bananas in die huis hê. Ja. En ons moes koffie koop. Dis op special by die Spar, sê man net. Brood. Breinbrood, want is die cheapste? Ja. En natuurlik my gunsteling eiers. Ja, dis die punt, die lewe is lekker. Die ander punt is, yes, like, ons is nou gekoffie, rarig. Ons is nou gekoek en weer gekoek. Hoekom? Dis ons chommie John se verjaarsdag. So ja, joh, kyk hoe staan my maag. Ja, hy staan so van al die koek wat ons geëet het, maar het was lekker. Dankie Arina vir die stukkie koek wat jy daar aangebring het. Dit is baie lekker. Sy het vir ons allemaal een stukkie koek gebring, omdat het John se verjaarsdag was. Hoe cool is dit nie? Ja, sy rok, sy is oulik. Ja, baie nice. Baie nice. So onthou nie, as jy ooit lis is vir koffie of koek, nie, Cappellini Sunrise Park. Baie interessante noot, wanneer sien ek julle weer? Nou weer, hoekom? Julle gaan die meisie en julle gaan my vrou sien. Want, sy gaan muffins bak. Want sy het die geld vir presente nie. So nou gaan sy muffins gee vir iemand se verjaarsdag. Hoe oulik is dit nie? Ja, persoonlik gebak. So, muffin, timelapse, up, next.
jou, gaan met jou, met my gaan het baie lekker. By the way, het julle gesien wat my vrou gedoen het, nee? Dis nou wat jy doen, wanneer dit nie, wanneer daar nie te veel geld is nie, nee? Dan gebruik jou initiatief en jy maak 'n plan. Ja, rarig, jy maak 'n plan. Jy sien plan. Sien, nou kan hulle niks sien, dit al veel. Daar, julle kan mooi sien. Julle kan mooi sien van daai kant af. Soos wat lyk dit? Dit lyk soos twee presentjies vir iemand, want ons nie geld om presente te koop nie. So ja, as die geld kort is, maak 'n plan en dan kan jy nog steeds 'n presentjie maak. Baie slim. Op daai interessante noot, ons gaan nou 'n bietjie roadtrip na die skoonouers toe, want ons is honger en ons het nog die kos gehad, so ons sien julle later aan, maar voor ek julle later aan sien, wat gebeur nou? Roadtripping up next. PS, as dit nie goed gaan nie, maak 'n plan op daai interessante noot. Roadtripping up next. Hallo. Hallo, waar was julle? Waar was julle? Hoekom is julle nog hier nie? Ha? Waar was julle? Waar was julle? Ons lekker. Ons lekker. Jesus, maar jy kort 'n bad toe. Rarig. Stinkie brak. Ja, ja, ons lekker. Lekker, lekker. Ja, was julle, waar was julle? Waar was myne? Ja. Ja. Hey, niks weet jy. Hey, wil niks weet jy. Oh, ek het geslaap, man. Ek het geslapies. Oh, krappie. Oh, is lekker. Is lekker, ja. Kyk hoe vuil het sy oe. Ja, nog die heel dag vuil. Ja. Oh, is lekker. En reg het na sy toelste. Op die interessante noot. Was my vrou. Oh, toe maar, sy het buitenkant toe gestap. Sy wil gaan poep het. Ok, sy kan nie poep op camera nie. Oké, okay, miskien het sy nie gaan poep nie. Die punt is, joh, ons het weer varke van onself gemaak. Maar het is lekker, man, dit is hele punt. Lekker geëet, lekker gekeier, lekker ge alles. Op daai hoë noot, baie keer in die lewe moet jy plan maak. En vanaand het ons 'n plan gemaak. So op daai plannerige noot, ek sien julle. Daai was 'n poep, by the way. Seriously, is 'n groot ene. Oké, okay, sorry. Maar ja, poeperige noot later. Sien julle, bo. Hallo. Welkom terug. Hoe gaan het met jou? Met my en my vrou gaan het sommer alright. Die punt is, die lewe is lekker. Die ander punt is, die vlog is klaar. Die ander punt is, wanneer sien ek julle weer? Môre, want ek kan, ek gaan en ek sal. So sien julle môre. Hierdie vlog is officially klaar.